Goedemiddag allemaal, welkom bij ons platform saam met Things to do with Kids vanmiddag. En ek wil net gou-gou, terwyl allemaal nog bezig is om online te komen met ons en so aan, net vir julle ons bestanddele wys waarmee ons gaan werk, zodat julle dan net 'n idee kan hê van wat julle moet reg hê. As julle nog nie die resept voor die tyd gekry het nie. So ons eerste bestanddeel gaan wees ons klapperolie, ons coconut oil, dan het ons bietjie bicarbonate of soda, wat ook koeksoda is in Afrikaans, ons het ons citric acid, wat citrus soda is, dan ons Engelse sout, wat ons Epsom salt is, en dan mezina, wat ook ons cornstarch is. Julle kan ook vir julle verskillende voedselkleursels kry. Ek het rooi, blauw en groen, so julle kan 'n verskeidenheid hê van wat julle graag wil hê. Dan het ons ook bietjie water nodig, leegglase om in te meng, julle measuring cups, maatkoppies en ook 'n leebak om in te meng. Ons gaan so bietjie improviseer vandag en ons gaan ons eier boksies hou, our egg cartons, that we can just cut into these shapes, zodat ons badbomme wat ons gaan maak hierin kan plaas. So, kom ons kyk gou-gou wie is aanlyn. Oké, okay, ek sien daar so is Felix is aanlyn en wie is nog aanlyn? Julian is aanlyn, welkom julle. Ons hoop julle gaan het geniet saam met ons. En ons gaan nou weer, ek gaan nou weer terug wees by julle om nog van die ander te verwelkom en net gou-gou weer deur ons bestanddele te hardloop. Dis hy, kom ons kyk wie is nou by ons. Hi Tanya, welkom. So, dit is nou 4:00 en baie welkom vir almal wat so pas ingeskakel het. Die van julle wat nou al vir die afgelope paar minute by ons ingeskakel is, weer eens welkom. My naam is Leandra en ek is van Split Second Science. Ons deel die platform met Things to do with Kids vandag en ons gaan vir julle lekker eksperimente bring in die middag om 4:00. Reg, so vandag se eksperiment, net om vir die wat nou so pas ingeskakel het by ons, net gou weer deur die bestanddele te gaan. Our ingredients for this afternoon, coconut oil, ons klapperolie, dan het ons bicarbonate of soda, koeksoda, citrus soda, citric acid, then our Epsom salt, Engelse sout, ons het ons mezina, ook ons wat ook as cornstarch bekend staan, en dan ons verskillende kleure voedselkleursels, julle leë eierhouertjies wat julle kon geknip het sodat hulle so op mekaar pas. Ons gaan so 'n bietjie improviseer vandag. 'n Houertjie met water, leë glase, 'n mengbak en ook julle maatkoppies, measuring cups. Right, so to kick off, we are going to make some bath bombs this afternoon. And with these bath bombs, just to give you a little bit of history, net om die geskiedenis so 'n bietjie in te bring en 'n bietjie interessanter te bring, is dit was voorheen gebruik gewees in die plek van bubble bath, reg, en dit was spesifiek vir mense met sensitiewe velle. So, ons gaan vandag, gaan ons hierdie resepte by mekaar sit, en ons gaan kyk of ons eie, wel, ons gaan nie kyk of ons eie nie, ons gaan ons eie badbomme maak. En waarmee ons gaan begin, gaan wees ons koeksoda. Ok, so hierso het ons koeksoda en ons het 'n halwe koppie koeksoda nodig. So uit julle maat koppies uit, kan julle vir my die enetjie kry wat sê 'n halwe koppie. En dan gaan ons van dit in ons maat koppie insit van ons koeksoda. So, en ek gaan stadig genoeg werk sodat julle almal kan bybly. So as jy vinnig moet hardloop om ietsie uit die kas uit te kry, asseblief, daar gaan genoeg tyd wees. Reg, so hierdie is 'n halwe koppie van ons koeksoda en ek gaan dit in my mengbak inplaas. Asai. Dan ons volgende enetjie wat ons gaan nodig hê, gaan wees ons citric acid, ons citrus soda. Citrus soda, dit gaan enetjie in jou geel of jou oranje houertjie wees.
Die ding is, partykeer dan kan een mens nie altyd dit in die houertjie so kry nie, so jy kan dit ook uit die pakkiekies uithaal. En ons gaan nou net daai pakkiekies gaan nie, maar net oopskeer en leegmaak in die houertjie totdat jy genoeg het. So ons gaan 'n kwart koppie daarvan nodig hê. So hier is my kwart koppie. En ek gaan dit net so vol maak. Nou as jy 'n klonte kry, kan jy dit net so bietjie fyn maak. Gaan ons dit net so liggies fyn maak. Dis hy. OK. Nog so bietjie bygooi. Dis hy. Reg, so hierdie is ons kwart koppie sitrusoda. En ons meng dit. So wat ons besig is om te doen nou, is ons gaan nou eers al ons droë bestanddele by mekaar sit. Dan kom ons by ons Engelse sout, our Epsom salt, and we also need a quarter cup of Epsom salt. So hierso myne het so 'n bietjie klonte, so ek gaan hom net so 'n bietjie fyn maak hierso. Sodat ons nou nie so 'n hele klonte storie het wat ons saam uitbring nie. Zai. OK, en werk maar so oor jou bak, sodat as jy mors, dan val dit in die bak. As daar so 'n bietjie meer of bietjie minder is, dis doodreg, geen probleem nie. OK, so daarso het ons die Epsom salt, Engelse sout en ons meng dit ook by. Reg, so nou het ons al ons droë bestanddele. Gaan net my houtklepel hierso uitkry, net om dit gou-gou net so bietjie saam te meng, seker te maak al die klonte is uit en dat alles lekker saam gemeng is. Dit hoef nie fyn fyn te wees nie. Ons gaan dit net so lekker roer gee. Dis hy. So ek is nou besig om vir die klok te kyk om te kyk hoeveel tyd nou al verby gegaan het. Dis omtrent so 5 minute. Sorry, hier is net vir Felix se inligting. Reg. Dan van hier af gaan ons nou oorskakel na ons nat bestanddele toe. So met ons nat bestanddele, kom ons kyk dit gou-gou voordat ons daar gaan. Wie het nog ingeskakel van nuwe mense is? Hi Tammy. En wie nog? Daar soos 'n Johan en 'n Jose. Oh, baie welkom. As julle nou net ingeskakel het, ons het sopas al ons droë bestanddele saamgemeng en soos julle kan sien, ek los die boksies hier voor, so die van julle wat bietjie laat ingeskakel het, die droë bestanddele gaan hierdie drie wees hier voor ons. OK. Dan gaan ons gaan die mesina saam met die droë bestanddele laaste insit. So ons het nou eers hierso ons nat bestanddele waarna ons gaan kyk en dit gaan so 'n klein bietjie water wees. So met die water gaan ek net so bietjie in 'n glasie inmeng en ons gaan dan daaruit nadat ons die voedselkleersel ingesit het en so aan, gaan ons dit saam meng en dan uit daai uit gaan ons die hoeveelheid afmeet wat ons nodig het. So ek gaan eers in my glas hierso 'n bietjie water ingooi. Reg, en dan is dit absoluut jou keuse van wat se kleur jy wil gebruik vandag. Nou, ek het 'n badbom gemaak so rukkie terug en ek het blou gebruik, so dit is hoe dit lyk as dit, ek gaan net so 'n bietjie nader bring vir julle om te sien, dit is hoe dit lyk as dit klaar is, ons eindproduk, en dit is as daar nog net een kleur in is. Jy is welkom om jou kleure te meng en verskillendes in te sit of net by een kleur te hou, en as jy nie 'n kleur wil insit nie, dan al wat gebeur is, jy sit dan nou net nie van hierdie voedselkleersel saam in jou water nie. Reg. So ek het nou al 'n bloue, ek het nou 'n bietjie lus om 'n rooi ene te maak. So ek gaan my rooi voedselkleersel vat en ons gaan net so 'n paar druppeltjies daarin sit. Ek het so 'n dropper soos wat hulle in Engels sê en ek gebruik dit sommer om my voedselkleersel in te sit. Dis hy en dan gaan ons hom so 'n bietjie roer. OK. Dan het ons ook die ander bestanddeel wat ons nodig het, gaan wees ons klapperolie. Nou my klapperolie het ek buite die yskas gelos. So hy is klaar so bietjie sag.
En as hy nie sag genoeg is nie, dan kan ons hom in die microgolf sit vir so 'n klein drukkie, dat hy net so lekker begin smelt, sodat dit so loperige affære is wat ons kan byvoeg. So met die klapperolie het ek 1¼ eetlepel nodig. So kom ons kyk gou-gou hiersom. Hierdie enetjie sê 1¼. So dit gaan die 2 wees waarmee ek gaan werk. So ek gaan hierso uitskep. Die lepeltjies werk nogal lekker. Dit is soos 'n asof jy roomys skep. Dis sy. En ek gaan dit in my glasie afskep. Okay, dit kom in my skoon glasie in. Okay. Nou, wat ek gaan doen is, ek gaan eers net 1 eetlepel gebruik vir hierdie, en dan as dit nie genoeg is later, dan gaan ek net so 'n bietjie byvoeg, want eerder te min as te veel in hierdie omtrek, want anders gaan hy 'n bietjie baie loperig wees en so aan. So, soos julle kan sien, my klapperolie is so 'n bietjie hard nog, so ek gaan dit net gou-gou in die microgolf sit, dat hy net so klein bietjie smelt. So ek wil nou nie te veel gesels terwyl die microgolf aan die gang is nie, maar hierdie is nou net vir vandag. Vir die live opname sal ek gesmelte klapperolie. So geen probleem daar nie. Dis hy. Okay, so hierso het ons ons klapperolie, en dan wat ons moet bysit gaan wees ons water met ons voedselkleersel. So die water het ons 'n halwe teelepel, 'n halwe eetlepel nodig. Kom ons kyk gou-gou waar is ons halwe eetlepel. Hierso is dit. So ek gaan so 'n skeppie daarvan by my olie gooi om hom my lekker kleur te kry, en dan gaan ek so klein bietjie nog, net so klein druppeltjie nog bysit. Dis hy. OK. Nou uit daai uit gaan ons dit, ons gebruik hierdie enetjie wat ons gebruik het, net gou-gou so saamroer. En die rede hoekom ons olie en ons water en ons kleersel saam meng, is dat wanneer ons by die droë bestanddele kom en ons die nat bestanddele moet bysit en ons sit net die water, gaan ons mengsel begin reageer. En dis nie wat ons wil hê nie, want dan vat dit die van uit ons bathbom uit. So die olie help dat dit nie so vinnig reageer nie, en dat ons dit lekker in balletjies kan vasdruk. So hierso is daai nou reg, en ek het gesê ons gaan laaste ons mezina bysit. So ons mezina gaan wees 'n kwart koppie. Hierso is my kwart koppie, en kom ons skep gou-gou so 'n bietjie mezina vir ons uit. Dit sy. En dan meng ons dit by. Fantasties. OK. Nou gaan ek dit gou-gou saam meng. En weer eens, die bestanddele is hierso uiteengepak. Die van julle wat laat ingeskakel het, dit is ons bestanddele, die droë bestanddele, hierdie enetjie, basies hierdie laaste 4. En dan op julle lysie van die nat bestanddele wat ons saam gemeng het, is ons klapperolie, ons water en ons kleersel. Reg. Net gou-gou dit nou saam meng. Okay. Nou vir die lekker gedeelte. Ek gaan net hierdie boksies so toemaak, en ek gaan net so klein bietjie van my af wegskuif. Julle gaan dit nog steeds op die skerm kan sien. As julle sien ek kyk af, is dit omdat ek net wil seker maak, want ek het 'n skerm hierso, om seker te maak dat ek sien wat julle sien, sodat ek nie ietsie uit die prentjie uit het wat julle dalk nie kan raak sien nie. So daarso is dit nou gemeng. En ek gaan my olie met my water so saam roer, saam meng. Dis sy. En dan gaan ons dit baie stadig ingooi en so 'n bietjie roer. Net so 'n bietjie van die kleersel saam kry.
sy. En kom ons meng dit. Baie stadig ingooi. Bekkies. Hierdie is 'n geduldige proses ongelukkig. Wat ons maar ons tyd moet vat. En ek sien nou dat my kleursel is maar 'n bietjie min wat ek in my glasie hier het. So as jy voel die kleur is te lig, kan jy nog van jy kleursel bysit. Jy hoef glad nie skaam te wees daaromtrent nie. Dis net hoe meer jy insit, hoe donkerder gaan dit uitkom. So as jy hom lekker donker soek, great, then you go with it. En kom ons kyk as hy. Sien, so hierso het ek nou 'n bietjie baie ingesit. Ek weet nie of julle daar kan sien hoe hy besig is om te kook nie. En hom gou-gou inmeng. Asai. So hierdie is so bietjie, soos hulle in Engels sê, elbow grease that you will need to apply, want jy moet seker maak dat alles mooi lekker deurgemeng is, maar ook stadig genoeg dat hy nie so vinnig reageer nie. Asai. En ons het plek vir nog bietjie. Asai al hierdie kleursel bubbles, olie bubbeltjies inkry. Asai. En as jy kan sien dat hy klonte maak, druk dit fyn want dan gaan die kleur ook meer uitkom. En as hy so stywerig raak, dan weet jy dit is besig om te doen wat hy moet doen. OK, so, nog so 'n bietjie hierso insit as sy. OK, en weer eens aanhou meng. En ons gaan kyk ook as ons kom waar ons dit nou moet saam druk in ons houertjies in dat dit mooi styf gepak kan word. Ja, hierdie laaste bietjie gaan ek hierso aan die kant waar dit lyk asof dit nog so 'n bietjie droog is, gaan ek dit daar invoeg. En onthou, ek het bietjie minder klapperolie gebruik, so julle is meer as welkom as julle sien die tekstuur is nog bietjie sag, soos te los sand, dan kan julle nog bietjie van die olie en kleursel in water bysit. OK. So ek dink ons het hierso 'n lekker mengsel nou aan die gang. En wat ons nou gaan doen is ons gaan nou by ons molds moet uitkom. So ons houertjies wat ons gaan gebruik. Ek moet gaan opweer lees wat molds in Afrikaans is. So hierso het ons hierdie houertjies. Nou omdat dit Paasfees naweek is en dit is Maandag, die laaste dag van hierdie lekker lang naweek, kan ons hierdie eierhouertjies gebruik. So in die yskas maak nou nie saak of jy 6 eiers of 12 eiers of hoeveel jy ook al gekoop het nie. Dan kom dit mos gewoonlik so in 'n houertjie. Nou ek het hierdie houertjie gevat, ek het net van dit afgesny en ek het die doppietjies apart uitgesny sodat ek een op 'n slag so kan maak en dan hierdie kan saamdruk. Nou jy kan ander houertjies ook gebruik. Hierdie is die plastiek balletjies wat in daai play pits is van die kinders wat hulle speel, daai plastiek balle. En julle kan sien ek het letterlik die balletjie gevat om in die helfte gesny en dis ook waar hierdie ene se ander helfte is. So ek het hulle nou net so saamgesit, op die sy maatjie was nou 'n bietjie groter gewees. En so julle kan dit hier insit. As julle dit in een van hierdie houertjies sit, sien jy met 'n plastiek houertjie wat in vorm van 'n eier is of maak dit eintlik watse vorm nie, ons fokus nou maar op eiers omdat dit nou Paasfees is en so aan. Maar dan enige plastiek houertjie gaan jy 'n bietjie van jou klapperolie vat en jy gaan dit net so 'n bietjie aan die binnekant van die plastiek houertjie vryf. Die rede daarvoor is dat dit dan nie so gaan vassit nie, want jy gaan hom insit, hom laat set en dan gaan jy hom uithaal, bietjie stywer vasdruk, hom terugsit en hom los laat hy weer verder set. So vandag gaan ek met hierdie houertjies werk en hierdie gaan ons ook net so klein bietjie olietjies aan die kante sit, selfs as met die plastiek.
Maar als hierdie nou vast sit wanneer jy wil hê, dit moet uitkom, al wat jy dan doen is, jy trek hom net af. En daar gaat jy. Kijk, so ek smeer nou net hierso, so aan die kante, bietjie van hierdie klapperolie. As jy nie klapperolie het nie, gewone kookolie sal ook werk. Dan, as hy, also is hy nou lekker gesmeer. So enige olies wat jy nodig het, dit ons gebruik het net vir wat ons noem 'n bindingskomponent. Kyk, en hierdie kant ook gou-gou so insit, dit trek lekker in die kartonboksie in. En hy's amper vol. Daar is hy, heeltemal gesmeer. Nou, lappie hierso kry, nou gaan ons hierdie vat en ons gaan balletjies maak. So ons gaan ons mengsel vat, jy kan dit in jou hand in so sit en jy kan hom so saamdruk. Nou hy gaan bietjie sag wees, ok, en ons gaan hom binnen in ons vormpie sit. So ons gaan dit eers vastdruk aan die een kant van die vormpie, soos hierso, ok, dat hy lekker stijf gepak is. En dan gaan ons dit doen met die ander kant. So ons gaan nou weer een skeppie hierso uitvat. En hom net so bietjie vastdruk. Jy gaan sien as jy hom druk, dan maak hy soos 'n stywerige balletjie. En dit is 100% reg so. Dit wat nie saamdruk nie, is ook 100% reg as dit uitval. Ons gaan hulle net nou weer saamvat en 'n ietsiekie anders met hulle maak. So ons gaan dit net daar so saamdruk. En is nogal belangrik dat jy het styf druk, dat daar nie spasiekies tussenin is nie, want dan set hy baie vinniger. Right, so we are busy filling our molds. And once we have both molds filled, we can combine the two. And we can put them together. I'm just going to put a little bit more in the middle, so that we don't have a center that is not filled. So wat jy kan doen is, jy sit net so klein bietjie nog boop, nadat jy het vastgedruk het, so dat ons nie hierdie hol middelkant het nie. And now you can press it and squeeze it nice and tight. En daar het jy jou eerste paasfees badbom. Nou, hierdie vat regtig eintlik nie so lank om te set nie. Hierdie behoort ons so 'n paar minute nadat ons van die lig af is, kan jy hom so probeer om hom so uitmekaar uit te haal en 100% as hy nog nie regtig styf geset het nie, al wat jy doen is jy druk hom net so klein bietjie met jou hand weer, want die een kant sal loskom. Net so bietjie met jou hand en dan sit jou maar net weer in sy vormpie in en daar gaan jy. So ek gaan hierdie enetjie van my, gaan ek hier aan die kant los en ek gaan vir julle wys wat ons met van hierdie oorskiet mengsel van ons kan doen vandag. Nou, van ons volgende eksperimente wat gaan opkom, is een van die eksperimente wat ons gaan kyk of ons, wat ons vandag gebruik het, daar kan gebruik. So, ek het albaster. Ek het julle gevra vir albaster. As julle vandag nie albaster by julle het nie, doodreg, geen probleem nie. En so 'n stukkie van daai glad wrap, daai kleef plastiek wat ons kry. En jy gaan jou albaster vat en ook vir jou so 'n bietjie van hierdie badsout in die palm van jou hand sit. En jy gaan jou albaster daar insit, nie heeltemal deurdruk, laat aan die ander kant uitkom nie. En dit dan weer bo so vol maak. En ons gaan net so druk met ons hand. Hierdie is nog redelik sag, so 'n bietjie bo op. En dan gaan ons ons kleef plastiek net bo oor sit van ons glad wrap. En ons gaan dit in so 'n balletjie om ons albaster probeer vastdruk. So, ons kan dit so met die punte by mekaar laat kom. Nou sy, maak hom amper so toe soos 'n samosaitjie amper.
as sy. En ons gaan hom styf druk. Nou ons soek hom nie te groot nie, maar ons het nodig dat die albaster heeltemal omring moet wees met hierdie badsout. So ons kan hom ook so draai as sy. En ons kan hom net so nog so klein bietjie druk, daar is hy. OK. Dan ek gaan sommer een van my eierhouertjies wat ek hierso het gebruik om hom in te sit vir nou totdat hy geset het. Jy kan ook aan hierdie plastiek so 'n bietjie olietjies smeer, maar dit behoort hy behoort redelik los te kom sonder die olie. Maar vir ingeval is dit altyd goed om 'n bietjie olie te smeer. Jy kan dalk so 'n bietjie botter, margarine is fine to use, even spray and cook is hulle welkom om te gebruik. En daar gaan ons nou hierdie balletjie net so los. Die ander opsie is as jy nie van hierdie kleefplastiek het nie, kan jy weer jou eier vormpie gebruik en ons gaan so klein bietjie weer eens van ons klapperolie hier in smeer. Ek gaan so 'n klein bietjie van hierdie mengsel van ons van die badsout hier in sit. Ek gaan 'n volgende albaster wat ek nou weggebeer het. Moenie worry nie, hierdie gaan nie gebeur op live TV nie. Want hierdie is nou net iets wat ek nou aangedink het. Ag man. Anyway, so vir julle die idee is om dan albaster hier in te sit en dan nog 'n bietjie van die mengsel oor dit te sit, dit styf te druk sodat ons dit kan gebruik vir ons lava lampies vir een van die volgende episodes. So dit sal ons dan daar aan die een kant sit en julle is welkom om meer as een badbom te maak. So hierdie mengsel kan maklik so 3 of 4 van hierdie, dit kan eintlik 3 van hierdie balle maak. So julle gaan so 4 of 5 van hierdie eiergrootte is daar uit kry. Ons kan so 'n bietjie eksperimenteer nou dat ons die een kleur rooi het. So kom ons kyk as ons 'n bietjie groen bysit, net so wat ons dit ons kyk net so 'n bietjie aan die kant meng en dan kan ons kyk of ons 'n ander kleur kan kry. Dit inmeng. En daar kan julle sien, hierdie is nou so groen en pink storie. Dit is baie beter om die kleursel met bietjie olie, met bietjie water te meng, want dan meng dit makliker en ons kan dan ook hierdie vat en dit in 'n eierhouertjie insit en dan het jy nou 'n groen/pink padbom wat hierso gaan uitkom. Met die live opname gaan ek hierdie wat ek nou gemaak het, gaan ek gebruik en ek sal een van dit in nog 'n bak sit en wys hoe dit reageer. So as ons dit nou hier uithaal, hoe hy gaan lyk en dan om dit dan binne in die bak te sit en hulle gaan dan kan sien hoe mooi dit gaan reageer. So omdat ons nog tyd het, sal ek hierdie enetjie gou-gou klaar maak. En hierso is sy ander kant. Nou sy hom gou-gou vol maak. Okay, compress it nicely, nice and tight. Okay. There we go. This one is also, I did not put oil on this side, so it's for you to experiment as well of how easily will it come out if I did not use oil. Well, I have to peel the carton off of gaan dit nog steeds maklik uitkom. En dit is wat wetenskap so lekker maak is om heeltyd te eksperimenteer en te kyk van as ek byvoorbeeld nou die olie opgesit het, gaan dit makliker loskom of nie. So dit is deel van wat ons kan kyk resultaat gewys. OK.
So kom ons kyk, hierdie ene ook nou lekker stijf gedruk. Kyk, julle is ook welkom om voordat julle die badbomme uithaal, te gaan en hierdie mooi te verf en te versier en julle kan dit gebruik vir versierings, some nice decorations, of as 'n geskenkie vir iemand, vir mama of papa of ouma of tannie of oom of boetie of sussie of wie ook al, kan julle 'n linkie omsit en vir hulle sê, "Kyk, vanaand as jy gaan bad, dan sê, hierso is vir jou 'n lekker badbom wat jy kan gaan in die water sit en net lekker ontspan." Dis alles produkte wat goed is vir jou vel, dit is sag op jou vel, so julle kan dit regtig waar geniet en weet dat dit veilig is om dit te gebruik. Baie mense bad in die Epsom salt, in die Engelse sout, omdat so goed is vir die vel en so aan. Die coconut olie is 'n beter opsie om te gebruik as ander olies, is 'n gesonder opsie as 'n mens kyk van hoe dit saamgestel is, as ons nou kyk na wat hulle noem saturated en unsaturated fats, maar dit is 'n lesie vir 'n ander dag. So, kom ons kyk gou-gou wie is nog, het ons nog 'n paar likes gekry. Yes, as julle wil, is julle welkom om vir ons daar so 'n thumbs up te stuur of so ietsie, net om te wys dat julle het dit gekyk en so aan. En dan ook natuurlik, as julle nou hier klaar is of terwyl julle so besig is en iemand het foto's geneem van hoe julle geniet om dit te maak en daai tipe van dinge, asseblief kom post dit vir ons en dan kan ons sien hoe julle eindresultate gelyk het. As dit fantasties goed uitgekom het, kry ons soek daai foto's. As dit nie so goed uitgekom het nie, wys dit nog steeds vir ons. As julle hulp soek en dink en julle weet nie waar julle ietsie verkeerd gedoen het dalk, want hy sê verkeerd nie, maar dalk te min van die een ding of te veel van die ander ding ingegooi het, vra vir ons en dan gaan ons terugkom na julle toe en vir julle sê, maar gooi 'n bietjie meer van julle mesina in of daai tipe van ding om dit beter te maak en dan kyk of julle dit dan reg kry om die eindproduk te kan hê soos hierdie ene. En hierdie mulch is baie lekker ook, want hulle maak groot badbomme en as jy hom ingooi, dan het jy regtig waar 'n bubble bath. So dit is van my kant af, Leandra van Split Second Science op die platform van Things to Do with Kids. Jy is welkom om ons op Facebook te volg en ja, ons hoop om julle môre middag om 4:00 selfde tyd, selfde plek weer te sien. Lekker dag verder. Dis tot dan. Dis ek. Sure.